Baie welkom, lieve gemeentelede, vriende, allemaal wat inluister, oud en jong, by hierdie kersboodskap van ons vanmôre. My gebed is dat het vir jou ook iets sal beteken en vir jou sal help om Kersfees behoorlik te vier, ook in hierdie onseker COVID golf nummer 2 se tyd. Kom ons dit so dan, maak ons die oë toe en bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, dankie dat U ook by ons is, dat U in U seun deur U self tot by ons gekom het, en dat U die wêreld so lief gehad het, dat U vir ons nie aan onsself oorgelaat het nie, Here, maar dat U gekom het om ons te red, vir ons kans te gee om gered te word. Dankie Vader dat U U self ontledig het, leeggemaak het, verneder het, deur 'n mens te word, 'n kindjie gebore in 'n krib, en as mens onder medemense te lewe vir 33 jaar lank. Maar dankie ook dat U, nadat U gesterf het, opgestaan het, en dat U steeds lewe en weer kom. Here Jesus, wil U dan ook so kom, nie net in Bethlehem, maar ook in ons lewe, dat U ook in my lewe, in ons elkeen se lewe opnuut weergebore sal word, ook in 2021 en daarna met al die virusse en die onsekerhede en die resilensies en die droogtes en whatever, Here, wat ons vandag het. Laat U koninkryk kom, laat U wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde, so ook in 2021, in Namibia en Suid-Afrika, dwars oor U wêreld. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Liewe vriende, ons sluit vandag aan by die boodskap van verlede Sondag vanuit hierdie gemeente gebring, en dit is Johannes 3 vers 16. Verlede week het ons deel 4 gedoen, ek lees vir jou net weer Johannes 3 vers 16. God het die wêreld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee, dit was ons thema nummer 1, so dat die wat in hom glo, thema nummer 2, geloof, glo, en dan nie verlore sal gaan nie. Daarby het ons verlede Sondag stilgestaan. En vandag staan ons stil by die begrip ewige lewe, maar die ewige lewe sal hê, wat beteken dit? Ek lees vir jou weer Johannes 3 vers 16, jou baie bekende vers. God het die wêreld so lief gehad, nummer 1, dat hy nummer 2 sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo, nummer 3 en nummer 4, nie verlore sal gaan nie, nummer 5 vandag, maar die ewige lewe sal hê. Lees saam met my ook, of blaai saam met my ook, vinnig terug na Johannes 1 vers 1 tot 3. Johannes se beskrywing van die menswording van God, Johannes 1 vers 1 tot 3. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Alles het deur hom ontstaan, ja, nie enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Dan lees ons ook vers 9 tot 12. Die ware lig wat elke mens verlig was aan kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom tot stand gekom, en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het aan sy eie hom toe gekom, en aan die hartseer waarheid, toch het sy eie mense hom nie aangeneem nie, maar aan almal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Vers 14, hiermee saam, Johannes 1 vers 14, die woord het mens geword en onder ons kom woon, die boodskap van Kersfees. Ons het sy heerlikheid gesien, die heerlikheid wat hy as die enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Ons gaan ook vinnig lees uit Matteus 1 vers 21 tot 25, Matteus 1 vers 21 tot 25. Blaai saam met my daarin, dis net so eentje terug, Matteus 1 vers 21 tot 25. Die engel aan Josef, die aardse vader van Jesus,
Die engel sê vir hom, sy sal een seun bring, dit is Maria, sal een seun bring, jou verloofde sal een seun in die wereld bring, en jy moet hom Jesus noem, want dit is hy wat sy volk van sy sonde sal verlos. Dat dit alles gebeur, sodat die woord van die Here deur sy profeet gesê het, vervul sy word. Die maagd sal swanger word en een seun in die wereld bring, en hulle sal hom Immanuel noem. Die naam beteken God by ons. Toe Josef in die slaap wakker word, het hy gemaakt soos die engel van die Here hom beveel het, en met haar getrou, hy het echter nie met haar omgang gehad, voordat sy haar seun in die wereld gebring het nie. En Josef het hom Jesus genoem. Jesus wat dan beteken, hy wat sy volk van hulle sondes sal verlos. Dan lees ons ook net uit Openbaring 21, die hele laaste boek in die Nieuwe Testament in die Bijbel, Openbaring 21 vers 1 tot 8, die nieuwe hemel en die nieuwe aarde. Toe het ek die nieuwe hemel en die nieuwe aarde gesien, die eerste hemel en die eerste aarde het verdwijn en die see het nie meer bestaan nie, en ek het die heilige stad, die nieuwe Jerusalem van God af, uit die hemel uit sien afkom. Die stad was gereed soos een bruid, wat vir haar man versier is. Toe het ek een harde stem van die troon af hoor sê, kyk, die woonplek van God is nou by die mense. Hy sal by hulle bly, hulle sal sy volke wees, en God self sal by hulle wees, as hulle God. Hy sal al die trane van hulle oë afdroog, die dood sal daar nie meer wees nie. Ook leed, smart en pijn sal daar nie meer wees nie. Die dinge van vroeger het verby gegaan. Toe sê hy wat op die troon sit, kyk, ek maak alles nuut, en daarna sê hy, skryf hierdie woorde op, want hulle is betroubaar en waar. Verder sê hy vir my, dit het klaar gebeur, ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde. En elkeen wat dors het, sal ek te drinken gee in die fontein van, uit die fontein met die water van die lewe verniet. Elkeen wat die oorwinning behaal, sal dit alles kry. Ek sal sy God wees, en hy sal my seun of anders gesê, my dochter, my kind, wees. Maar die wat bang en ontrou geword het, die losbandig is, moordenaars en onsedelikes, bedreers en afgods, dienaars en al die leenaars, hulle lot is die poel wat met vuur en swaal brand. Dit is die tweede dood. Lieve vriende, ons lees net tot sover. Baie kortliks net oor hierdie skrifgedeeltes en oor die begrip. Die verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Wat beteken dit om die ewige lewe te hê? Wat beteken dit dat ons sê, ek gaan na God toe, sogenaamd, na God toe, ek gaan hemel toe. Nou, die traditionele begrip wat ons het rondom hierdie saak van die ewige lewe, is gedeeltelik waar, gedeeltelik onwaar. Dus, selfs kan een mens sê, verkeerd, heeltemal verkeerd. Ons beleef bijvoorbeeld een ding dat ek siek en zwak en oud word en dat ek sterf. En eindelijk, as ons die Bijbel reg verstaan, dan is die teendeel waar. In die ewige lewe word mense nie oud nie, nie zwak nie, sterf hulle nie. Is hulle onantastbaar deur die tydelike, deur die aardse, soos politiek, droogte, misdaad, siekte, ouderdom, enzovoorts. En daarom moet ons voorzichtig omgaan met die traditionele begrip van die ewige lewe. Het is nie die eerste lewe hierna, nadat ons dood is, nadat ons weg is, nadat dit beter die ouwe voorbij is en alles nou net goed is nie. Ons is terloops aardse mense. Ons is net maar aardse mense. Ons het 'n beperkte begrip en 'n beperkte verstand. Om tydloos te wees, om ewig te wees, sê juis wat het nie is nie. Ons kan in die volle werklikheid nie weet wat precies, hoe precies en vooral waar precies die sogenaamde hemel is nie, of die sogenaamde ewige lewe is nie. In eenvoudige Afrikaanse taal
betekent die eeuwige lewe, 'n lewe by God, 'n lewe saam met God. Ons het gelees in Johannes 1, en kom ons lees dit net weer saam. Johannes 1 het ons gelees, vers 1 tot 3. In die begin was die woord daar, en die woord was by God, en die woord was self God. Hy was reeds in die begin by God. Die woord, Jesus Christus, Godse woord. Alles het deur Christus tot stand gekom, deur hom tot stand gekom. Ja, nie enkele ding wat bestaan, het sonder hom tot stand gekom nie. Vers 9, die ware lig wat elke mens verlig, was en kom naar die wereld toe. Hy was in die wereld het deur hom tot stand gekom, en toch het die wereld hom nie herken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom, en toch het sy eie mense hom nie aangeneem nie, maar allemaal wat hom aangeneem het, die wat in hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. In vers 14, die woord van God, Jesus het mens geword en onder ons, by ons, met ons, kom woon. Ons het sy heerlijkheid gesien, die heerlijkheid wat hy as enigste seun van die Vader het, vol genade en waarheid. Niet zo het ons in Matteus 1 gelees hoe dat Jesus Immanuel genoem is. Matteus 1 vers 23, hulle sal hom Immanuel noem, die naam beteken God by ons, God met ons. God het in Kersfees, deur Kersfees, het hy mens geword en by ons, onder ons, met ons, kom woon. Ons kan sy heerlijkheid nou ken en sien. En dis precies, lieve vrienden, lieve luisteraar, wat met die wederkomst weer gebeur. God kom weer. Hy kom vir ewig. Hy kom dan volkome, volmaak by ons woon. Ons het gelees uit Openbaring 21, God haal uit die hemel neer, hy kom by ons bly. Die hemel, die ewige lewe, is dus lewe by of saam met God. Die doderyk, die tweede dood waarvan ons gelewe het, die hel, is 'n lewe sonder God, 'n lewe sonder sy liefde, 'n lewe sonder sy genade en sonder sy reën. Hiervan is die poel van vuur maar net 'n simbool, maar net 'n teken. Of dan 'n regtige poel van vuur is, dit sal ons eendag sien, maar dit beteken nie, dit is 'n lewe geskei van God. Die nagmaal wat ons vandag net sowel saam kan gebruik, juist wys die nagmaal vooruit na hierdie ewige, hierdie mysterieuse, hierdie wonderlike vereniging met God en met sy seun. Ook ons sterfdag is nie net 'n hartseer dag nie. Ons sit in die gemeente met baie mense wat tans baie siek is. Asseblief, dit is nie net om oor bang en hartseer treurend te wees nie. Dis ook om jou oor die dag te verheug, want enerzijds is dit 'n afskeidsdag, 'n sterfdag, 'n weggaan van hierdie aarde dag, maar anderzijds is dit 'n God kom na jou toe, God kom jou haal, God kom by jou, in jou woon, en jy kom by God woon, 'n heuglike, 'n blye dag, 'n dag waarin ons nie net hartseer nie, maar ook bly en verbly kan wees. Ewige lewe sal hy, dis nie dis een dag iets wat nog kom nie, dis iets wat ek nou al reeds het. God het na sy eerste geboorte op aarde by ons kom woon, met ons kom bly. Toe het hy opgevaar na die hemel en hy kom weer met die hele ons, om by ons te kom woon, volledig met ons een te wees. Die nuwe Jerusalem daal uit die hemel neer en kom hier op aarde by ons woon, of met die wederkomst, of met my sterfdag.
praat een beetje samen als gezin oor die vraag. Hoe denk ik, hoe denk ons nou oor die eeuwige leven? Hoe voel ik nou oor die eeuwige leven? En nummer 2, baie belangrijk, als God jou dalk vandaag of morgen kom haal, sal jy, is jy seker dat hy by jou kom woon, dat hy jou kom haal, dat jy soos Jesus in die kruis uitgeroep het, Vader, in u hande gee ek my gees oor, dat jou gees in Godse hande sal wees, dat jy by God sal wees, en dat God volledig by jou sal wees, is jy seker daarvan? Deel bietjie dit met mekaar, vertel mekaar hoe jy daar die sekerheid gekry het, wat het vir jou beteken. Amen. Geef paar oomblikke dat ons nummer 1 eerst praat oor, hoe voel ek, hoe voel ons as gesin, hoe denk ek oor die eeuwige lewe? Is het iets wat eerst een dag sal kom, of is het iets wat nou al reeds vir my waar is, of iets van al 2? Een paar oomblikke van stil gebed, stil nadenken hieroor, deel het met mekaar, en dan gaan ons ook oor die tweede vraag praat. Die tweede vraag wat ek vir myself moet antwoord, die belangrijkste, maar ook met mekaar as gezinslede of as vriende groep kan deel, is jy reg as God jou dalk vandag of morgen kom haal, sal jy die ewige lewe hê? Hoekom sê jy so? Wat bedoel jy daarmee? Vertel vir mekaar. Kom ons bid saam. Onse Vader wat in die hemel is en wat ook op aarde ons Vader, my God, my Heere is. Dank je Heere dat ik dit kan weet, kan zien en die wete kan leven. Sogenaamd kan sterven en dan verder kan leven. Dank je Heere dat die eeuwige leven niet voor mij vrees en ja, een begrip is of hoeft te wees, maar dat ik kan weet dat ik die leven heet. Dank je dat ik geboren is niet in Bethlehem, nie, maar ook in mij. Help mij om dit te gloeien. Help mij om daaruit te leven. Uit die teenwoordigheid, die levende, actieve, krachtige teenwoordigheid ook in mijn hart, ook in mijn leven. Ook in 2020, ook te midden van COVID en wat ook al ons mag tref. Amen. Baie dankie. Mag jij een geseënde dag verder hê. God zien jou. Is bij jou.